Jaapie Gray sy dapper optrede tydens die Tweede Vryheidsoorlog en sy bereidwilligheid om sy lewe vir sy volk af te lê, het mense reg oor die wêreld aangegryp. Ek wil graag die verhaal van hierdie dapper seun vir julle vertel. Na die Eerste Vryheidsoorlog kon die boere vir die hele tyd lank vry in hulle republieke bly. Engels het hulle uitgelos en hulle kon hulle self regeer. Dit het egter nie lank so aangehou nie. Die probleem het begin toe daar goud in die ZAR ontdek was. Voordat daar goud in hierdie republiek ontdek was, was daar nie regtig iets wat die Britse Ryk wou gehad het nie. Dinge het egter nou verander. En die Engelse het allerhande planne beraam om hierdie republiek vir hulself te annexeer, sodat hulle die goud vir hulself kon kry. Al hierdie planne van die Engelse het veroorsaak dat daar op die ouend oorlog tussen die Engelse en die boere gekom het. Die Vrystaters het saam met die ZAR gestaan en ook teen Engeland oorlog verklaar. Jaapie se pa en ouer broers is opgekommandeer om teen die Engelse te gaan veg. Jaapie was egter nog te klein om saam met hulle op kommando te gaan. Hy moes saam met sy ma en die ander jong kinders agterbly om haar in die boerdery te help. Gedurende die oorlog het daar gereeld groepe boere by hulle huis gestop om hulle voorrade aan te vul en 'n lekker bord kos te kry. Partymal het so groep boere ook vir die nag by hulle geslaap. Dan moes Jaapie hulle perde versorg en op die uitkyk wees vir die Engelse. Hy was altyd baie opgewonde as daar so 'n groep boere by hulle gestop het. Want partymal was sy pa of een van sy ouer broers saam met hulle, of hulle het nuus gehad van sy pa hulle se kommando. Op 'n dag was daar weer so 'n groep boere wat by hulle geslaap het. Jaapie was die volgende oggend nog besig geweest om vir hulle koffie te maak voor die man sou ry, toe pas een van die plaaswerkers by die deur in. "Basie, Basie, die Engelse, hulle is al by die tref." Gelukkig is die boere se perde al klaar opgesaal. En toe die Engelse oor die bult kom, jaag die boere al weg. Engelse het ruk lank agter die boere aangejaag. Maar as 'n boer eers op sy perd is, dan vang 'n Engelsman hom nie sommer nie. Na ruk het die Engelse teruggedraai en by die plaashuis gestop. Die offisier het gehoop dat hy daar sal kan hoor waar die hoofkommando van die boere is. Jaapie is nog daar buite kan doenig toe die Engelse by hom stop. Die offisier wat in bevel van die Engels is, wil by hom weet wat sy naam is. "Jaapie Gryling, meneer," antwoord Jaapie. Toe wil die offisier sommer weet waar hy in die boere is. Jaapie het so bietjie geskrik vir die kwaai Engelsman, maar hy wil daarom nie sy mense verraai nie. Hy sê toe dat die boere na hulle kommandos toe is. "Ja, dit weet ek," antwoord die offisier. "Maar waar is die kommando?" Jaapie weet waar die kommando is, maar hy wil nie sy mense verraai nie. "Ek mag u nie sê nie," antwoord hy die offisier. Die offisier is haastig en vererg hom vir hierdie koppige kind. "As jy nie vir my sê nie, sit ek jou teen daai muur en ek laat jou doodskiet. Verstaan jy? Doodskiet." Jaapie word ijskoud, maar hy bly vasbeslote. Hy kyk die offisier vas in sy oë en sê, "Ek sal nie sê nie." "Kyk, kereltjie, ek het nie die heel dag tyd om te mors nie. As jy nie nou praat nie, gaan ek jou laat skiet." Die offisier gee sommer daar en dan bevele en 6 Engelse klim van hulle perde af en kry hulle geweers gereed. Jaapie se hart klop en die angs maak sy mond droog, maar hy verraai nie sy mense nie. "Skiet my liever dood," is al wat hy kan uitkry. Die offisier gryp hom aan die arm en druk hom teen die muur. "Kom, vertel my gou waar is hulle?" Jaapie kyk vas in die loope van die 6 gewere wat op hom gerig is. Hy weet wat kom. Hy weet goed. Hy haal diep asem en dan skud hy sy kop. Hy sal nie praat nie. "Maak gereed om te vuur," kom die bevel. Hy hoor hoe die soldate hulle geweers oral. "Dit is die laaste maal wat ek jou vra. Waar is die kommando?" Jaapie is vir 'n oomblik stil. Dan kom daar 'n vasberade trek op sy gesig en hy trek sy skouers reg op. "Ek sal nie sê nie." Dit is doodstil.
Hoe lang nog? Hij zal nu schiet. Maar nee, het geweer is zak en die officier komt voor hen toe. Hij vat Jaapie's hand en hij sê, Seun, jy mag dalk my vijand wees, maar jy is een held. Ek hoop ons ontmoet mekaar een dag weer. Die Engelse spring op hulle perde en jaag weg. Jaapie Gryling was bereid om sy lewe te gee, eerder as om sy mense te verraai.